Goeiemôre. Baie welkom by ons 40 dae pad na die kruis, wat gaan oor laat daar lig wees. Vandag is dag 3. Ware lewe begin by Jesus. In die eerste skepping het lig progressief gekom. Lig het nie begin by die son wat skyn nie, maar deur God wat lig in die skepping inspreek vanuit die bron van sy wese. Die son, maan en sterre het eers later gekom. Op elke dag van God se skeppende werk lees ons en dit was aand en dit was môre. Hoekom was dit eers aand en toe dag? Ek glo dit was deel van die lig se beweging. God se rugkant was teen die donkerte en hy het sy aangesig gerig na die toekoms waar hy lig gaan bring. Solank as wat die wêreld homself in donkerte bevind, was daar chaos en doodsheid. Maar toe die lig kom, het die dinge begin gebeur op die aarde. Die donkerte is verbreek. Die ys het gesmelt. Die lewe het ontstaan. Die gras, plante en bome kon begin groei. Visse het begin swem in die oseane en die mere. Diere is geskep op die aarde en die mens is op die aarde geskape en het begin leef. Die werklikheid is dat lig 'n voorvereiste is vir lewe op die aarde en 'n simbool van elke seëning wat God op aarde gee. Reg deur die Bybel verwys duisternis nie net na fisiese donkerte nie, maar word dit ook 'n metafoor vir boosheid. In die Bybel word die sienbare lig ook in 'n metafoorsin gebruik om te verwys na die koms van die Messias en die verligting wat hy sal veroorsaak as mense se lewe. Net soos wat God die aarde verlig het op eerste skepingsdag en daardeur duisternis verdryf het, net so sal Jesus lig bring deur sy heerlikheid. Dink aan Jesaja se woorde wat dit 700 jaar voor Jesus se geboorte geprofeteer het. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Jesaja 9 vers 1. Matteus bevestig Jesaja se woorde in Matteus 4, toe Jesus homself gaan vestig het in Kapernaum om sy bediening in Galilea te begin. Die lig het veroorsaak dat mense gered, genees en verlos was. Wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas en aangeraak het, die woord van die lewe. En die lewe is openbaar en ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons openbaar is. En Johannes 1 vers 1 tot 2. Lees vandag 1 Johannes 1 vers 1 tot 10 in jou Bybel en reflekteer oor die gedeelte wat dit beteken en hoe dit jou lewe raak. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir die lig wat skyn. Dankie dat ons nou kan lewe. Ons gebed is Vader, hou ons vandag so diep in die lig dat ons oorweldig en gevorm sal word en meer sal word soos wat U is. Ons bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.